verborgen nie. Nou luister na die skrifte wat God vir julle gee vandag. Ek vra julle mooi, luister na elke woord, wat hierdie gaan jou versterk, dit gaan jou geestelik optel, en dit gaan jou laat terugsit en lekker slaap in die aande, wat God het die laaste sê, hy kyk na sy kinders. As ons kyk na die geweld, die opstand, oorlog, wetteloosheid, anargie, ons sien hoe die pot prit in Suid-Afrika, ons sien hoe daar geen respek vir lewe is, nie vir vrouens en kinders nie, as ons sien hoe lyk die land in die wêreld, hoe oorlog daar is, en vertel hoe mense mekaar vervloek en haat, en liefdeloos en onverdraagsaamheid teen mekaar optreen, ons sien al die geweld op die Kaapse vlaktes, plakkerskampe, in dorpe en stede, weet jy wat, ons lees artikels en nuusberigte wat sê tot 72 mense gaan per dag in Suid-Afrika dood, wat hulle vermoor word. Ons praat eers hier van aborties, ons praat eers van egskeiding, ons praat eers van vrouen wat mishandel word en aangerand word, kinder wat soos honde en gatters, ek praat eers daarvan nie. Die Here, luister mooi wat die Here vandag vir jou sê, ek praat met die warm Christene, Psalms 146, Hou dit, skryf dit neer, hou jou Bybel by mekaar, hoor wat God vanoggend deur my, sy gees deur my praat, wat hy vanoggend vir julle gee. Psalms 146 vers 3 en 4, moenie op magtiges vertrou nie, nie op 'n mens nie, hy kan jou nie red nie, ok, sy asem verlaat hom, hy word weer grond, en sy planne is daarmee heen, en dis absoluut die waarheid, God is die enigste ware God, wat die harte van klip uit mense kan uitruk, en vir die harte van vleis en liefde en omgeen, en deernis vir mekaar gee, God is die enigste God, wat volgens die Esegiël 37 vers 3 tot 10, nuwe lewe in dooie bene kan inblaas, dit gaan nie help, jy stel jou geloof en jou vertroue in mense, en politieke partye, en ikone, en allerhande volks eie instansies nie, dit help jy stel jou vertrouwe in politie en weermag nie, wolf en skaapkleer of in jou presidente en koningsself en oorseese lande en leiers nie, nee, weet jy wat, nee, jy stel jou geloof en vertrouwe op die Here, want net hy en eie alleen kan Suid-Afrika red, as ons kyk na die situasie in ons eie land, ek weet in die wêreld oral is daar uitdagings, ek is gefokus op Suid-Afrika vanoggend. Jesaja 2:22 sê die Here, moenie op mense staat maak nie, hulle blaas so maklik hulle laaste asem uit, hulle is min werd, ok, baie belangrik. Jeremia 17 vers 5, so sê die Here, daar is 'n vloek op die mens wat sy vertroue in mense stel, wat sy krag soek by sterflike mense en van my af wegdraai, so moet nooit in jou hele lewe jou vertroue in mense stel, nie nie eers in dooie, wat jy dooies oproep, jy weet hierdie ancestor, wat niks anders dan satanisme is nie, ons het gesien wat Saul gedoen het by die heks van Endor, wat hy Samuel se gees opgeroep het, en wat die eindresultate vir sy dwaase optredes was, jy stel jou geloof en vertroue in een naam, dis Jesus Christus, want hy is die middelaar tussen ons en God, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie, Johannes 14 sê, hy is die weg, die waarheid en die lewe, niemand kom na die Vader behalwe deur hom nie, Exodus 14 vers 13 en 14, luister wat sê die Here vir jou, maak toe jou oë, luister hierdie kragtige skrifte, wat die Here vanoggend vir jou gee, jy wat warm is, wat sê ek wil nie 'n wapen in my hand hê nie, ek wil nie mense gaan doodskiet nie, ek wil nie oorlog toe gaan, ek wil nie bloed in my hande hê nie, ek gaan nie my vertroue in myself stel, of in ander mense, volks eie instansies nie, nee, ek stel my geloof en vertroue in die Here, hoor die skrifte wat die Here vanoggend vir jou gee, Exodus 14 vers 13 en 14, moenie bang wees nie, staan vas, kyk hoe die Here julle vandag gaan red, want soos julle die Egiptenaars, die vyand nou daar sien, sal julle hulle nooit weer sien nie, bly julle maar kalm, die Here sal vir julle veg. Alright, ons het dit gesien by Bloedrivier, hoe beklei die Here in gees, hoe vat hy beheer oor daai hele situasie, die Here gaan vir ons veg, alright, die Here gaan intree en optree, nie omdat jy wit is nie, nie omdat jy Afrikaans praat nie, maar omdat jy 'n gelowige is, alright, dit is waar oor Bloedrivier gegaan het, gaan kyk wie was die ongelowiges, gaan kyk wie was die gelowiges, baie belangrik, nog 'n skrif wat die Here vanoggend vir julle gee, om julle te versterk, julle geloof in Jesus Christus te versterk, om julle kalmte en sekerheid in julle hart te gee, Hebreërs 10 vers 30 en 31, en dan saam met daai skrif, 1 Samuel 17 vers 47, die oordeel, straf en vergelding kom hom toe, dit is ons almagtige God en Vader wat op die troonstoel sit, so sal die hele wêreld kan sien, dat daar 'n lewendige, almagtige, alomteenwoordige, allerheilige God is,
dan sal die hele wêreld besef dat die Here nie deur swaard of deur wapens verlos nie, maar dat die oorlog aan die Here behoort en dat hy die vyand aan ons mag oorgee sonder dat ons 'n wapen gaan optel. Ek kom nou daarso. Alraai, baie belangrik, die hele wêreld sal sien dat God nie deur swaard of wapens verlos nie, maar dat die oorlog aan die Here behoort en dat hy die vyand in ons mag sal gee. Ek praat hier met warm Christene, nie die wat sit en dobber op die water en ryk waars God nie, maar wat 'n persoonlike fout wat God onvoorwaardelik kan bid en dien. Alraai, wat bereid is om te sterf vir die koninkryk van God, vir Jesus, vir mekaar, vir ons broers en susters, vir God se koninkryk. Luister, hier sal nog 'n skrif wat die Here vir julle vanoggend gee. 2 Kronieke 32 vers 7 en 8. Luister hierso, luister wat sê die Here vir julle. Wees sterk, wees dapper, moenie bang wees nie. Moenie skrik vir die koning van Assirië en die menigte by hom nie. Dis nou Satan, verstaan jy? Hy kan jou vleeslik aanval, ag geestelik aanval, maar hy kan jou ook vleeslik deur mense aanval. En ons weet wie is ons die goedgesind nie, verstaan jy? So wees sterk, wees dapper, moenie bang wees nie, moenie skrik vir die koning van Assirië en die menigte by hom nie. By ons is meer as by hulle of by hom. By hom is menslike mag. By ons is die Here ons God wat ons sal help en ons oorlog sal veg. Wie gaan dit doen? Die Here. Die manskappe was bemoedig deur die woorde van die koning Hiskia van Juda. En dis die woorde wat ek vandag vir jou spreek, dieselfde gees wat gespreek het deur Hiskia, spreek ook in my hart vanoggend na jou toe. Wees sterk, wees dapper, staan terug. Die Here gaan vir jou veg. By ons is meer as by hulle. Ek gee nie om of hulle 20 biljoen mense voor my staan nie. By ons is meer as by hulle. By hulle is menslike mag. By ons is die Here God wat veg vir ons. Baie, baie belangrik. En onthou, die geestelike wêreld het 'n direkte impak op die vleeslike wêreld. Alright, so God is in beheer. Wees rustig, wees kalm, kry rustigheid en kalmte in jou hart. Die Here gee ook vir julle 2 Konings 6 vers 16 en 17. Moenie bang wees nie. Die wat by ons is, is meer as by hulle. Elisa het gebid, Here, maak tog sy oë oop dat hy kan sien. Die Here het die oë van die slaaf oopgemaak, geestelike oë, en hy het gesien die berge rondom Elisa, hulle was vol per en strydwaans van vuur. Alright, God is gedeer, God is opgesaal, God kyk na sy kinders, hy is beheer en hy sal na jou kyk, hy sal jou oppas, hy sal jou bewaar en beskerm, nie net vir jou, maar jou gesin en jou grondgebied. Baie belangrik, jy hoef nie weg te hardloop of venterwandjies te pak, jy hoef ook nie saam met allerhande volks in eie instansie begin beheer vat en saam met die polisie weer, maar jy vertrou op God, dis waar jy vertrou, dis hoekom jy warm is, dis hoekom jy vir my sê jy is warm, vertrou onvoorwaardelik op die Here. Deuteronomium 31 vers 6 gee die Here ook vir julle. Hou moed en wees dapper. Moenie bang wees nie. Moenie vir hulle skrik nie, want die Here julle God gaan saam met julle. Hy sal julle nie in die steek laat nie. Julle nie alleen laat nie. Hebreërs 13:5 sal ons ook nooit los, ons nooit verlaat nie. So hy is saam met ons, hy is by ons. Verstaan jy? Ons doen dit wat die Here vir ons sê. Ons luister nie, ons leen nie ons oor aan al hierdie stemme hier buite uit nie, want dis presies wat Satan wil hê. Hy het 'n klomp gate gegrawe, 'n paar toue gespan en jy het 'n keuse. As jy na die verkeerde stemme luister, gaan jy in daai gate val. En oor daai toue gaan jy val en hy gaan julle tot 'n val bring. Baie, baie belangrik. Mag God ons almal genadig wees. Dan gee die Here ook vir julle Sagaria 9 vers 9 en 10. Dit is wat Jesus Christus op aarde kom doen het 2023 jaar terug. Ongelukkig lewe baie mense of Jesus nie bestaan nie. Hulle verstaan nie wat sy koms beteken nie, want dit word nie vir hulle geleer nie. Hulle verstaan nie. Jesus Christus en sy koninkryk het absoluut niks met oorlog, vleeslike oorlog wat ons mekaar doodmaak, God se skepingswerke doodmaak, wat ons bloed laat vergiet, wat ons mekaar uithaal terwyl Satan daar bo sit en ons uitlag. God, moord en oorlog en abortie en al daai goed het absoluut niks met God se koninkryk uit te wyn nie. Jesus Christus het die pyl en boog kom breek, die wapen kom breek. Hy is 'n God van liefde, liefde vir jou medemens, liefde vir God, liefde vir jou naaste. En dis hoekom Satan is jou onware vyand. Maar ons sit en beklei mekaar en ons, hy speel kat en muis met ons, en of jy nou wit of bruin is of Afrikaans, Duits of Noord-Soeto praat, dit is ons vyand en die politieke party, dis omdat mense in die wêreld leef, hulle is geestelik totaal en al blind en doof. Maar hoor hierdie woord wat die Here vanoggend vir jou gee, Sagaria 9 vers 9 en 10, jubel Sion, juig Jerusalem, jou koning sal na jou toe kom,
Hy is regverdig en hy is 'n oorwinnaar en hy is nederig en hy ry op 'n donkie, op die hingsvol van 'n donkie. Het ons dit nie gesien met Jesus Christus toe hy in Jerusalem ingekom het? Dit is wie en wat hy is. God se seun, die Messias, Immanuel, God by ons, die Christus. Ek sal die strydwaans in Ephraim vernietig, so hy sal oorlog stop. Die perde uit Jerusalem uitroei, hoor hiersou. Die pyl en boog, dit was die wapens van daai tyd. Die pyl en boog waarmee oorlog gemaak word, sal gebreek word. Die koning sal vrede vir die nasies afkondig en hy sal regeer van see tot see, van die Eufraat af tot in die uithoeke van die aarde. Kan jy nou verstaan hoekom ek sê enige vorm van oorlog in die vlees wat ons mekaar doodskiet, wit, bruin en swart, is het absoluut niks met God se koninkryk uit te wyn, want die ware vyand is in gees. As jy deur God se oë kyk, jy wat sê jy aanbid en dien God. God is gees, ons moet God in gees en in waarheid aanbid en dien. As jy deur sy oë na hierdie wêreld kyk, is daar twee geestelike koninkryke wat lynreg teenoor mekaar staan, God en Jesus se koninkryk, ons koninkryk, en dan Satan en die anti-kris se koninkryk met al sy bose magte. Dis hoe dit lyk in gees, dit waaroor alles gaan, en jou ware vyand is Satan, en soos hy jou geestelik kan aanval, so kan hy jou natuurlik vleeslik deur enige persoon hier buite aanval, of hy wit, bruin of swart is, man, vrou of kind, of hy Afrikaans, Engels, Lesotho, Zulu praat, Israel, New Zealand, Australië, Amerika, Engeland bly, of Suid-Afrika, of het jou pa, jou ma, jou broer, jou sister, jou oom, jou tannie, jou werkgewer, werknemer is, Satan kan jou deur enige persoon aanval, en dis hoekom die Bybel ons geleer het wie ons ware vyand is, in Efesiërs 6:12 en 2 Korintiërs 10:3-5, en jy moet waaksaam en wakker wees, jy moet op 'n melk drink en geloof, maar vleis eet en geloof, en reg onderskei, en met wysheid kan praat en optree natuurlik. So Jesus het gekom, wat het hy kom doen? Om die swaard te breek, die pyl en boog, dat ons nie mekaar, dis hoekom Jesus God se koninkryk aarde toe gebring, dis hoekom alles gaan oor die twee geestelike koninkryke van vandag, en as jy mislei wat jy mense oorlog toe gaan en mense doodmaak, of vrouens wat aborsies kry, hierdie genade dood, of wat ons mekaar doodmaak op die Kaapse vlaktes, of in dorpe en stede, en selfs plakkerkampe, moet jy weet, dit is alles van Satan, dit is Satan, want hy was nog altyd 'n moordenaar, en dis hoekom jou liggaam bestaan uit 'n siel, gees en 'n vlees, en dan as daar moord in jou hart is, as daar 'n begeerte in jou hart het, om ander mense te vermoor en dood te maak, daai gedagtes kom nie van ons God, van die Heilige Gees, van ons koning Jesus Christus af nie, maar kom ons gaan aan, ek wil nie te veel vashak op een ding nie, Psalm 44 vers 7 en 8, gee die Here ook vir julle, drink daai koppie koffie, daai koppie tee, drink daai glasie koerant, water, hou jou aandag, dit is verskrik, jy het hierdie skrifte nodig om jou berusting te gee, geloof te versterk vir dit wat kom, wat rondom ons gaan gebeur, baie belangrik, God gaan optree, die tyd is baie naby. Op my boog, hierdie is Psalm 44 vers 7 en 8, op my boog, op my wapen vertrou ek nie, en my swaard sal my die oorwinning nie gee nie, want dit is U, almagtige God, wat ons die oorwinning oor ons teenstanders gegee het, en ons vyande die aftog laat blaas het. So hulle gaan aanval, daar gaan aksie wees, nie net gees, nie man, vlees, maar ons God veg vir ons, hy die bevestiging, die fondament is gebou, die spore is gelê, ons moet net getrou en gehoorsaam wees, en jy moet sterk staan, glo in dit wat jy glo, en God onvoorwaardelik kan bid en dien, maar alles gaan oor gehoorsaamheid, gehoorsaamheid is belangriker as offers. Matteus 26 vers 51 en 52 gee die Here ook vir julle, wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Jesus het nie daai woorde gespreek omdat hy vervelig is nie, dit was die daad in vlees wat hy verag het, wat hy vir Simon Petrus, sit terug jou swaard, want wie gryp na die swaard sal val deur die swaard. Alright, een van die wat saam met Jesus was, gryp toe na die swaard, so hy gryp na die wapen, hy stel sy vertrou in die wapen en trek dit uit. Hy slaan na die slaaf van die hoofpriester en kap sy oor af, toe sê Jesus vir hom, sit jou swaard terug in sy plek, want almal wat na die swaard gryp, sal deur die swaard omkom. En ek wil vandag vir sê, as jy wapens het, bere jou wapens in die kluis, want dit is 'n teken van swakheid, is 'n teken van ongeloof, is 'n teken van twyfel, en daai einste wapen gaan jou in die hel laat beland. Alright, ek gee nie om hoe jy jouself probeer verduidelik hier nie, nie vir selfverdediging, want weet jy wat baie mense sê, so moet ek nou maar terugsit, dat hulle my doodmaak, of dat hulle my vrou en my kinders kon verkrag, nie,
Verstaan jy, ek het nie dit gesê nie, wat ek vandag vir jou sê, met God aan jou kant, as jy opregte warm Christen is van God, moet Satan nie eers in jou huis kan inkom, en nie geestelik nie nog minder vleeslik, wat hy deur mense kan manifesteer. Dis hoekom, dit gaan oor glo dit wat jy glo, glo jy in die geestewereld, dit waar oor geloof gaan, dit waar oor Christenskap gaan, en jy moet God onvoorwaardelik kan vertrou, en ook na sy stem luister, baie, baie belangrik. Dan gee die Here nog 'n skrif vir my, luister baie mooi, baie van hierdie volks eie instansies, al hierdie leiers en mense wat dink hulle is God en baase en meneere hier buite, hulle vat hierdie skrifie is nou vir hulle natuurlik die reg en toestemming om alles te verkoop solank jy vir jou 'n wapen gaan koop. Alright, hoor hierso, Lukas 22 vers 36 tot 38. Toe sê hy vir hulle met 'n hoofletter Jesus, maar nou wie 'n beursie het, moet dit saamneem en net so ook 'n reissak. En wie nie 'n swaard het nie, moet van sy klere verkoop en een aanskaf. Ek sê vir julle, die skrifwoord wat sê, en hy is as misdadiger beskou, moet aan my bewaarheid word. Want wat op my betrekking is, Jesus Christus gaan nou in vervulling. Hulle sê toe, Here, kyk, hier is twee swaarde. Ons laat dit daarby, antwoord hy hulle. Want wie op daai spesifieke stadium met Jesus klaar geweet wat vir hom wag. En die oorlog en die aanslag wat hulle hom as 'n misdadiger beskou het gegaan oor die geesteswêreld. Satan wat 'n toestemming gekry het, wat God toegestaan dat die duistere magte in die tuin van Getsemane van Jesus Christus beheer vat, en wat hulle hom vervolg en hom gelaster het en bespot het, sy klere van hom afgeloot en aan 'n kruis vasgekap het. Jy sal nooit sien dat Jesus die swaard gevat het en mense begin dood en al sy volgelinge opdrag gegee het om te beklei en oorlog te maak teenoor enige persoon daar nie. En dit wat die Here vir my wat ek graag vandag vir jou wil sê, luister baie mooi, dat daai swaard waarvan Jesus Christus praat, 'n geestelike swaard is, die Bybel, want die woord, die Bybel is die swaard in die geestesriem. En ek wil vandag vir elkeen van julle uitnooi, die van julle wat dit nog nie geluister het nie, ek het 'n leerstelling gemaak, grondonteeneming sonder vergoeding, daar was drie. Die eerste ene was God se volk, die tweede ene was grond en eiendom, en dan die derde ene het gegaan oor mag jy moord pleeg. Ek wil jou vanoggend uitnooi, as jy nog nooit daarna gekyk, gaan luister daar. Want as die Bybel praat van 'n swaard, dan praat hy van twee swaarde, 'n geestelike swaard en hy praat van 'n vleeslike swaard, en jy moet hierdie stem van die Heilige Gees gelei word om te hoor van watter swaard word daar gepraat en watter hoofstuk of watter gedeelte. Alraai, baie baie belangrik. Dis belangrik dat jy dit op jylle harte sal dra en self ondersoek sal doen, want baie mense, Satan maak baie mense geestelik blind en doof, en dadelik vat hulle hierdie type skrif en hulle swaai dit, hulle verdraai, dis 'n halwe waarheid wat verdraai word sodat dit die toestemming is vir mense om mekaar te gaan doodmaak en bloed te laat vloei. Ek sê vir jou, dis 'n leen uit die put van die hel uit. Ons is nie meer onder die eerste verbond, onder die ou verbond nie, ons is onder 'n nuwe verbond. En weet jy wat, dis hoekom daar genade is. Dis hoekom Jesus Christus gestaan het vir tweede kanse, vir barmhartigheid, vir genade. Hy's ryk aan barmhartigheid, grootte genade. Niks maar niks kan ons van die liefde van God skei nie. Jesus en ons Vader se koninkryk het absoluut niks te doen met moord nie. Julle sal ook sien vandat Jesus opgevaar het. Na hy opgevaar, wat hy opgevaar het hemel toe, waar die Heilige Gees oor die aarde uitgestort het, gaan kyk na die disippels, na die apostels, gaan kyk of een van hulle in daai Bybel, maak nie saak watter vertaling jy lees nie, wapens gekoop het vir selfverdediging nie. Gaan kyk, jy sal dit in die Bybel sien, want weet jy wie is jou ware vyand? Satan en sy bose magte. En wie beskerm ons? Die Heilige Gees. Baie baie belangrik. Maar ek nooi almal uit, gaan kyk na daai leerstelling, grondonteeneming sonder vergoeding, mag jy moord pleeg. Na daai leerstelling sal jy 100% weet wat God met die Bybel verduidelik met swaard en swaard. Daar's twee. As die Bybel praat van 'n swaard, van watter swaard praat die Here? Die vleeslike swaard of praat hy van die geestelike swaard? Daar sal openbaar ek dit en vat ek verantwoordelikheid vir dit wat ek vir julle gee. Kolossense 2:15, Jesus het elke mag en gesag ontwapen. Dis wat hy kom doen, het nie net vleeslik nie, hy het dit geestelik gedoen, hy het elke mag en gesag ontwapen, Kolossense 2:15, Romeine 8:31 gee die Here, as God vir ons is, wie kan dan teen ons wees? Is dit nie die waarheid nie? En dit gaan nie net oor vlees nie, dit gaan oor
gees, alright, maar Satan kan jou geestelik aanval, wat God jou bewaar en beskerm met die Heilige Gees wat om jou is, in en om jou is, engele wat jou bewaar, hy self die muur van vuur om jou, maar dit gaan nie net oor gees, dit gaan oor vlees ook, wat Satan deur mense manifesteer, wat ons nie goed gesind het, wat ons wil vermoor, wat ons haat, omdat ons miskien Afrikaans praat, of miskien 'n wit vel het, maar ook omdat ons die evangelie verkondig, en Jesus Christus glo, nie stil gemaak word nie, maar Christene is, en opstaan vir die ware God en Koning, tussen ons, definitief.